Draaien, welkom. Het is leuk te zien dat allemaal wat ziek was en die week een beetje gezonder is. Niet meer zo kapot oor eten. Kom eens een keer. Through the land, heaven sings its song with healing in their hands, everlasting joy and gladness in their hearts. In the sunny I've got a part. God's got an army marching through the land, heaven sings its song with healing in their hands, everlasting joy and gladness in their hearts. In the sunny I've got a part. Here I am.
Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
my heart will sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, see how great, how great is our God. For Jesus, all I ever be. Jesus, all for Jesus. All I ever hope to be, for it's only in your will that I am free, for it's only in your will that I am free. All of my ambitions, hopes and plans, I surrender to your hand. All of my ambitions, hopes and plans, I surrender to your hand. For it's only in your will that I am free, for it's only in your will that I am free. Jesus, oh, for Jesus, all I ever hope to be. Hemelse Vader, ons is weer vandaag met elkaar om weer eens om weer te kon luister na dit wat uit U woord aan ons kom, na dit wat U uit U woord aan ons openbaar. Vader, uit ons eie kan ons nie hierdie woord verklaar en verstaan nie. Dis alleenlik met U insig, met U hand oor ons,
met u aanraking, dat ons kan weet presies wat u van ons wil doen, wat u van ons verwag, en wat u wil hê ons moet doen. Here, ons hoor so baie van mense wat nie in u glo nie. Mense wat sê, u woord is net reëls en regulasies. Mense wat sê dat om te leef volgens u wil, is om te leef soos 'n gevangene. Maar ons weet, Vader, dat u woord vir ons 'n wêreld van vreugde oopmaak, 'n wêreld van liefde, 'n wêreld vol blydskap. As ons dit wil hê, is dit ons in. Ons met ons hart oopmaak en dit ontvang. Here, gee dan dat hierdie woord wat u vandag voorberei, dat dit welgeval sal wees aan ons verstand. Dat ons dit mooi sal hoor, dit mooi verstaan, dat ons kan sien wat u bedoel, en dat ons met ons monde die getuienis op ons lippe sal dra, sodat ons daardeur u naam kan groot maak en u kan verheerlik. Vra in die naam van Christus Jesus. Amen. Ons is nou klaar gemaak met die boek van Jakobus. Vandag gaan ek net die woord bring soos die Here dit op my hart gelê het. En dan sal ons deur die Bybel aangaan met die boek van Hebreërs. Want as ons die boeke van die Bybel nie verstaan, gaan ons nooit nou of in die toekoms kan verstaan presies wat dit is wat die Here vir ons bring, wat hy vir ons sê en wat hy vir ons wil hê. Vandag gaan ons praat oor hoe suiwer ons binneste is. Hoe gereed is ons om die Here tegemoet te gaan, om volgens die wil van die Here te leef, en om die liefde van die Here in ons binneste los te laat. Nou, om suiwer te wees, enige ding wat gesuiwer moet word, gaan deur 'n proses van smelting, 'n proses van hitte. Jy kan nie 'n stuk plastiek suiwer voor jy hom gesmelt het en hom in 'n vorm gegiet het en daai vorm afgekoel het, dan het jy jou vorm, dan het jy waar volgens jy moet lewe. Of jy het 'n instrument waarmee jy dinge kan doen. As jy die gitaar wat hier staan, om sy bak reg te kry, moet die hout warm gemaak word met stoom. En nadat die hout met stoom warm gemaak is, word dit in die vorm gedruk wat die gitaar se bak moet hê, en dit word afgekoel en die hout behou daai vorm. So is dit met elke ding in die lewe. Elke dingetjie wat ons gebruik, die klere wat ons dra, die goed wat ons gebruik, op die messe en varke en lepels wat ons gebruik om te eet, die glas waaruit ons drink, die koppies, alles word warm gemaak, dit word gesuiwer en dit word in 'n vorm gegiet. En daardie vorm bepaal wat is die doel van daardie instrument. Nou vuur is nog deur van die begin van tyd af. Is vuur die ding wat gebruik word om te suiwer, om te vorm en om te vernietig. As hier nou 'n brand uitbreek, voor die brand weer kom, is hierdie plek klaar afgebrand. Want as 'n vuur brand, hy's honger, hy soek nog om te eet, hy soek nog om te eet. En dit is hoe Satan ook te werk gaan. Satan eet en eet en eet en eet aan die mense se siele. En hoe meer hy eet, hoe meer oorwin hy, hoe meer brand hy af, hoe meer bring hy dit tot 'n hoopie as. Want dit vat vir die mens te lank om van daai eerste vlammetjie se byt af te hardloop
tot by die brandweer, die woord van God, wat hy vuur gaan blus, en wat alles gaan herstel tot in hulle eer. Die brandweer is te ver weg. Ons weet partykeer nie eers waar die brandweer is nie. Ons moet hom soek. En teen die tyd wat ons by die punt kom waar ons kan miskien die brandweer kry, dis nie die moeite werd, die los het maar. En Satan oorwin. Want ons laat nie toe dat die woord van God die vuur is wat binne ons brand. Vuur word vir ander goed ook gebruik. Mense pleeg selfmoord met vuur. Ek weet van gevalle. Een geval wat ek kan onmiddellik herroep. 'n Vrou wat parafin oor haar uitgegooi het en 'n vuurtjie brand gesteek het. En daar staan sy in vlamme. Sy is 2-3 weke later in die hospitaal dood aan haar wonde. Maar dit het sy aan haarself gedoen. Want die laste wat sy gedra het haar te veel geraak en sy kon nie na God gaan om haar laste by hom te lê nie. Sy wou dit op haarself dra, sy wou dit self uitsorteer en sy het 'n punt bereik waar sy sê, ek kan nie meer nie. En in plaas van op daai punt sê, God, kom ek gee dit vir u, toe steek sy haarself aan die brand. En daai verterende vuur het haar liggaam soveel so beskadig dat sy aan haar wonde beswyk het. Vuur word gebruik om metale te smelt. Ons het net nog gepraat daarvan. Alles wat yster is, word gesmelt. Dit word gegiet in 'n rowwe vorm. Dan gaan dit deur 'n reeks oonde en masjiene en goeders wat dit verder verfyn tot dit die produk is wat ons nodig het, wat ons mee kan werk, wat ons wil gebruik. Vuur word gebruik om mense mee te verbrand na hulle dood is. Ons noem dit 'n verrassing. Dit word met vuur gedoen. Vandag het ons mooi oonde met 'n klomp vlamme wat uitspuit en van bo af en van onder af en van die middel af en van oral af en binne 'n kwessie van 5 tot 10 minute is 'n lijk uitgebrand. Vroeger jare het hulle 'n hoop hout gepak en hulle het die lijk bo op die hoop hout neergesit en die hoop hout aan die brand gesteek. En 2-3 ure later het daai vuur nog steeds gebrand en was daai lijk nog nie heeltemal verteer nie. Maar dit kom weer terug na vuur wat gebruik word om te vernietig. Ons gebruik vuur om ongewenste goeders mee uit te brand. As ek bome afkap, dis net so hoop takke wat daar lê en ek het nie 'n bakkie om daai hoop takke mee aan te ry ashoop toe nie. So wat doen ek? Vuurtjie daar gat hy, steek die hoop takke aan die brand en alles brand uit tot 'n hoopie as en die as kan ek in die afvoerkoeler kan weggaan. So, vuur het verskillende aspekte en elemente in ons lewens. En niemand kan dit wegpraat nie. Vuur word gebruik vir kosmaak. Dit word gebruik om hitte te verskaf. Hitte is die algemene ding. Dit is die seker die mees sosiaal aanvaarbare medium in die wêreld. Van daar waar hitte is, daar waar 'n vlammetjie brand, daar gaan mense bymekaar kom om te doen whatever dit ook al is wat hulle wil doen. Daar mense wat vuur gebruik in afgods rituele. Hulle dans in die vlamme en hulle hardloop oor of stap oor die kole en hulle druk vlamme in hulle kele af en trek hom en daar brand hy weer en ja, mense gebruik vuur tot enige iets wat hulle tot hulle voordeel is. Maar die vuur van die Heilige Gees word ons liggame ontseël.
Ons wil nie die vuur van die Heilige Gees in ons binneste inbring nie. Want dit is vir ons 'n ongemaklike hitte. Ons hou nie daarvan in daai warm gloed van die Heilige Gees in ons te hê nie. Ons wil eerder lekker koel, afgekoel wees, drink 'n paar biere, gesels lekker nonsens hier met mense rondom ons, beplan ons parties, ons draaiers, whatever ook al. Maar sodra die vlam van die Heilige Gees na my toe kom, ek wil sê, luister, jy sit op 'n plan nou hierso 'n party vir Sondag, maar jy vergeet seker Sondag is jou aanbiddingsdag. Dan smoor ek daai vlamme, want ek wil nie daai vlamme laat opstyg nie. Ek wil eerder daai vlamme dooddruk. Ek wil tot die rook wat uit daai vlamme uitkom weg hê. Want hierdie party, jy weet, dis 'n once in a lifetime party. Ek gaan dit nie weer kan ervaar soos ek dit dan kan ervaar nie. So nou moet die Heilige Gees met sy hitte eers wag. Want hierdie is nou belangriker. En dis wat ons doen. Ons maak alles in ons lewe belangriker as die nabyheid van God. En op die einde van die dag moet ons vir onsself afvra. Herken ek die vuur van die smelter wat in my binneste brand? Herken ek die hitte van die vlam wat in my binneste aangesteek word? Of is dit net 'n ongemaklikheid wat ek wil weghê van my af? As ons na die Bybel toe gaan, ons begin by Eksodus 3 vers 6. Verder sê hy, dit is God wat hier praat. Ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. Hier het God nie eers aan Moses verskyn nie, hy was in die vorm van vlamme in 'n bos. Dit was Moses se eerste kennismaking met die God van sy vaders, met die Skepper God. 'n Vlam. 'n Vlam wat alles kan verteer, maar in liefde kan hy vlam brand sonder om 'n haar op jou liggaam te skroei. En dit is die vlam van God. Daai vlam wat brand, wat lig gee, wat hitte gee, maar nie verbrand nie. Dit verbrand sondes. Dit verbrand alles wat sleg is in jou. Dit verbrand haat, dit verbrand skindertaal, dit verbrand nait, dit verbrand alles wat nie van God is nie. Maar daai vlam sal vir jou as mens in jou lewe nooit skade gee nie. Want dit is 'n vlam van liefde, die vlam van ons Skepper God. Lees Eksodus 3 vers 14. En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy vir die kinders van Israel antwoord, ek is het my na julle gestuur. Nou party Bybels het die vertaling van ek is neergeskryf. Jy spel hom Y-H-W-H. En die mense kom met allerhande uitsprake vir daai woordjie. 2 woordjies. Maar niemand dink daaraan om na die Hebreëse vertaling van daai woord te gaan nie. Die Hebreëse woord van daai vertaling, of die Hebreëse vertaling van daai woord is dood eenvoudig. Hava. Ha-wa. Dit is God se naam. Maar God sê vir Moses, ek is wat ek is. God is 'n vlam van liefde binne in 'n bos voor Moses. God is 'n vlam van liefde. God is 'n vlam wat wil suiwer deur sy liefde. Maar ons wil nie gesuiwer wees nie.
Ons wil nie gesuiwer word nie, want dit is dan toch so lekker om te leef. Dit is dan so lekker om al hierdie snaakse dinge te doen, om al hierdie snaakse ervarings te hê, en om op te staan en sê, nie nou al nie, wag eers, ek het eers hierdie wat ek moet doen, en ek moet eers die doen, en ek moet eers daai gaan, en ek moet eers hierdie behaal in my lewe, dan sal ek terugkom en kom kyk of hy vlam nog brand. Want ons wil nie daai vlamme in ons teenwoordigheid hê nie. Ons hou nie van daai vlam nie, ons wil eerder blus, voor ons om wakker maak. En na Deuteronomium 22 vers 2. Geen baster mag in die vergadering van die Here kom nie. Selfs sy 10de geslag mag in die vergadering van die Here nie kom nie. Dit kom weer terug na die suiwerheid van ons nasie, van ons volk. Vandag is dit aan die orde van die dag vir 'n vrou om kinders te hê by 'n man met wie sy nie getroud is nie, want sy wil net 'n kind hê, sy wil nie 'n man hê, sy wil nie 'n kind. Baie vrouens gaan skenk eierselle. En ander ou vrouens kom en hulle trek daai eierselle en hulle trek 'n ander man se spermselle en die bevrugting word gedoen en daai bevrugte eiersel word in die vrou ingeplant. En sy het 'n kind. Maar op die einde van die dag, wie en wat is daai kind? Daai kind is die baster wat hiervan gepraat word. En deur die mense tot oortuiging te bring dat dit reg is om 'n enkel ouer te wees en om vir jou kinders te laat verwek wat buite die liggaam bevrug word. Wen Satan. Want hier sê God vir ons, nie eers in die 10de geslag van daardie baster mag hulle in die gemeenskap van die Heilige stom. Wie is die baster? Die baster is die kind wat nie vaderskap kan eis nie. Wat nie na 'n man toe kan gaan en sê, ek wil my regmatige erfenis van jou hê nie. Dit is die baster. Dit is nie 'n volk wat verbaster het deur ondertrouery met ander volke nie. Die baster is die mens wat nie kan vaderskap eis nie. En die wêreld is oorstroom van hulle. Daar is honderde, duisende van hulle. En Satan oorwin weer eens die mensdom deur vir hulle te sê, nee, maar dis reg, jy wil 'n kind hê. Daar's nie genoeg mans vir al die vrouens op die aarde nie. So dis jou reg om te gaan en jouself te laat bevrug sodat jy 'n kind kan hê. En Satan oorwin die mense deur sy leentaal. En die mense maak die keuse om Satan te volg, na Satan te luister en die reinigende vlam van God in hulle binneste doorgemaak. 1 Johannes 4 vers 1 tot 3. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. Maar elke gees wat dit nie bely of elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die anti-kris waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou al in die wêreld. In die tyd wat Christus op die aarde was die anti-kris alreeds daar. Ons weet dit. Want Satan het probeer om Christus te verlei, om Christus weg te vat van God af. En Christus het hom weerstaan. Want Christus het die reinigende vlam van God se liefde in sy binneste gehad.
Hoekom is dit vir ons vandag so moeilik om Satan te weerstaan? Om nie te kan onderskeid tref tussen wat reg is en wat verkeerd is, of wat waarheid is of wat leuen is nie. Want ons is bang vir die reinigende vlam van God se liefde. Ons wil daai vlam nie in ons binneste hê nie, ons wil dit eerder vir onsself uitfigure. En wanneer ons dit uitgefigure het soos ons dink dit reg is, en ons straf verkeerd, dan blameer ons vir God. Dan raak ons kwaad vir God, want hoekom het God ons nie gekeer nie? Hoekom het God toegelaat dat ons die verkeerde ding doen? God het geen beheer oor ons besluite nie. Ons keuses is ons sinne. Ons keuses kan God niks aan doen nie. God sê vir ons wat is reg en verkeerd. God sê vir ons watter rigting ons moet ingaan. Satan kom en hy fluister dingetjies in ons ore. Nie as hierdie ouetjie nou by jou kom nie, en hy verklaar sy liefde aan jou. Daai liefde is vir ewig, jy kan maar jou bene oopmaak vir hom. Jy kan hom maar toelaat om by jou te slaap, jy kan hom maar toelaat om te doen wat hy wil met jou. Ouetjie stap in die straat af. Satan fluister vir hom. Beproef alle dinge en behou die goeie. Dit staan in die Bybel. So jy mag dit doen. So jy mag met daai ouetjie gaan slaap, jy mag liefde maak met hom. Want dit is mos 'n beproewing wat jy doen. Meisiekind, jy mag met daai meisiekind gaan vry en met daai meisiekind seks hê, want dit is 'n beproewing. Die Bybel sê dan, God sê dan vir jou, jy moet alles beproef en behou die goeie. Daai dwelms wat daar lê, probeer dit. Jy kan mos sê of jy daarvan hou of nie. Daai bottel drank, drink gou uit. Maar kan jy mos nou beproef of dit goed vir jou is of nie. Dit is hoe Satan die mense intrek. Dit is hoe Satan die mense verneek. Dit is hoe Satan die vlam van God se liefde in mense doodmaak. En dan kom Satan verder met die verklaring van almal doen dit. As almal dit doen, kan dit mos verkeerd wees. Sê, dan kan jy dit ons ook maar doen. En daar het Satan almal. En waar Satan jou het, daar kan God se vlam van liefde in jou nie brand nie. Jy moet eers vir Satan wegjaag van jou af. Jy moet jouself bekeer tot God. Jy moet vir God innooi met sy vlam van liefde, om jou binnekant te kom reinig van al die gemors wat Satan daar ingebring het. Sodat die vlam van God se liefde binne jou kan brand, kan lig maak binne jou. Want waar daar lig is, daar kan Satan nie wees nie. En die lig van die vlam van God se liefde sal jou lig in die lewe wees. Want daardie lig gaan in jou oë skyn. Mense om jou gaan daai lig sien en hulle gaan na jou toe kom en voor sê, ek wil ook van daai lig hê. En jy kan in diens van God mense na hom toe bring wat die lig verder dra. Ons moet net bereid wees om vir Satan weg te jaag. Want Satan het baie agente in die wêreld. Die valse profete. Die valse profete het daar so slim geraak dat ook hulle na ons toe kom en vir ons kom sê, Christus het in die vlees gekom. Ons het vandag weier bewyse nodig, proefstellings nodig om die valse profete te herken. Die grootste ding wat ons vandag teen die valse profete kan hou, is die feit dat hulle in jou toe kom en sê, gee vir my geld en ek preek vir jou. Gee vir my geld en ek profeteer vir jou. Gee vir my geld en ek bid vir jou vir gesondheid. Hulle is nie van God nie. Hulle is mense wat handel direk met die naam van God.
Maar dit is weer een so Satan is. As almal dit doen, is dit mos reg, maar kan dit mos nie verkeerd wees nie. Net so kom daai predikers, en hulle kan vir jou vers op vers uit hierdie Bybels aanhaal, om vir jou te sê, maar dit is reg, ek mag vir jou geld vra. Maar daar is nie een vers in hierdie Bybel, waar God vir hun priester opdrag gegee het om te sê, gaan na die volk en versamel hulle tiendes in nie. Die opdrag is aan die volk om te sê, bring jou tiende na die tempel. En nadat Christus gesterf het, toe Christus op die aarde was daar vir ons gesê, weet jy dan nie dat jou tempel, of dat jou liggaam die tempel van die Heilige Gees is nie. En met die opdrag van bring jou offergawe na die tempel, en God wat die tempel in Jerusalem verlaat het, die oomblik toe Christus gesterf het, was die tempel gemaak, die liggaam van die mens, waar die vlam van God se liefde brand. En as die tempel swaar kry, moet die tempel die offergawe ontvang. Nie die gebou nie, die tempel, waar die Gees van God woon. Maar mense wil dit nie weet nie. Ons gaan aan. Openbaring 3 vers 15 en 16. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie, ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm, maar nou, omdat jy lou is, en nie koud of warm is nie, sal ek jou uit my mond spoeg. Dis Christus se woorde. Want as jy koud is, vir die woord van God, as jy die vlam van God se liefde in jou binneste laat doodgaan het, dan is jy koud. Dan kan Christus iemand na jou toe stuur, om die vlam te kom aansteek. As jy warm is, brand die vlam van God se liefde in jou binneste. Dan het jy nie tyd vir die gemors van die wêreld nie. Dan is jy die een wat deur God gestuur word na die volgende persoon, waar die vlam moet aangesteek word. Lou. Wie is lou? Lou is die oorgrote meerderheid van vandag se Christendom. En dis die waarheid. Ek gaan nie 'n syfer daaraan koppel nie, of 'n persentasie nie. Maar elke mens wat Christendom verkondig met sy mond, weet waar hy staan, of waar sy staan. Hulle weet dat hulle nou vanoggend in die kerk sit, of dat hulle nou in die kar sit en luister na 'n uitsending, of na musiek. En nou moet daar iemand opgelaai word waar die musiek afgesit, of dit word verander. Want daai persoon mag nie weet dat ek gospel luister nie, of dat ek na uitsendings luister wat Christelik is nie. Want daai persoon hou nie van sulke uitsendings. Of jy kom by jou huis, en jy klim uit jou kar uit en jy stap in, en jy leef vir die volgende week saam met iemand wat jy nie meer getroud is nie. Net om Sondag weer in die kerk te gaan sit. Of jy klim na jy jou diens gehad het, of jou biduur gehad het, of jou Bybelstudiegroep, of jou selfgroep, wat jy ook al bywoon. Jy is net daar klaar. Dan gesit jy by jou lesenaar en jou rekenaar is aangeskakel en jy is waar is die volgende pons uit daar kan gaan. Ons leef God met ons lippe. Nie met ons verstand, of ons hart, of ons oë en ons ore nie. Ons is nie bereid om die ewel wat ons hoor van ons af weg te dryf nie. Ons is nie bereid om die welleste wat ons sien met ons oë van ons af weg te gooi nie. Ons is nie bereid om die vlam van God se liefde in ons te laat brand nie. Want as sy liefde in ons brand, kan daai goed van die wêreld nie inkom nie. En dit is die mense wat lou is. Ek weet waaroor dit gaan, ek weet waarvandaan dit kom,
maar dit is nie regtig my sien nie, dit is nie regtig wat ek doen nie. Maar terwille van die aanvaarbaarheid in die gemeenskap waar ek is, sal ek nou maar net inval, maar ek sal nog altyd doen wat ek wil doen. Ons is lou, die oorgrote meerderheid van Christendom is lou. Die God spoeg ons uit sy mond uit, want hy hou nie van lou in sy mond nie, of warm of koud. Ons wil nie weet nie. Johannes 14 vers 5 en 6. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar u gaan nie, en hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Nou sit ons met mense wat rondloop, hulle verkondig God. Ons kry mense wat rondloop, hulle verkondig die Heilige Gees. Ons kry mense wat rondloop om te sê, God is Christus, Christus is die Heilige Gees. Dit is een mens wat daarvan gepraat word. Dan kry ons mense wat praat van God die Vader, van Jesus die Seun, maar die Heilige Gees is nie meer met ons nie, want die Heilige Gees het een keer gewerk, en dit was in Jerusalem na die hemelvaart, toe die Heilige Gees oor 12 apostels uitgestort was, en dis die laaste wat die Heilige Gees ooit aktief was. Ons kry daai mense wat hy verkondigings doen. Maar ons sit met die waarheid van God se woord, waar Jesus se eie woorde vir ons gegee word, dat deur hom is ons by God. Christus se liefde is God se liefde. God het sy liefde vir Christus gegee, Christus het sy liefde vir die mensdom gegee. So God se liefde is klaar by ons. Dit is alreeds 'n vlam. Maar hy brand so flou, hy flikker eintlik, soos 'n kers wat besig is om dood te gaan. So flikker daai vlammetjie. Want ons wil nie daai vlammetjie in ons kos gee nie, ons wil hom nie voed nie, ons wil nie brandstof gee vir daai vlammetjie nie. Die brandstof lê alles in die woord van God. Maar ons wil nie daai brandstof toelaat om by die vlammetjie van God se liefde uit te kom nie. Want dit is te verskriklik vir ons om daai vlam te laat ontvlam binne in ons. En daardeur misken ons Christus, ons misken God, ons misken die Gees van God. Maar ons is Christene. Ons gaan outomaties hemel toe. Want as ek sê ek is 'n Christen, is my pad hemel toe mos ook. Ek lieg vir myself. Ek lieg vir almal wat na my luister. Ek lieg vir almal wat saam met my is. Want ek moet Christus erken. Ek moet Christus herken. Want deur Christus is ek by God. En om Christus te kan herken en te erken, moet ek die Gees van God in my toelaat. Want die Gees van God sal my lei op die regte pad. En die Gees van God verteenwoordig die vlam van God se liefde. Maar ons wil dit nie ken nie. Ons wil nie daarvan weet nie. Markus 13 vers 5 en 6. En Jesus antwoord hulle en begin te sê, pas op dat niemand julle mislei nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek. En hulle sal baie mense mislei. Daar is al hoeveel gepraat oor daai. Daar is van die misleiers wat onder mense staan en vir hulle vertel van die mense wat hulle gaan mislei. Die misleiding van die mensdom is al so erg dat die waarheid nie meer plek het nie.
dat die waarheid nie meer aangehoor word nie, dat die waarheid nie meer herken word nie. Want die mense is, ja, die oorgrote meerderheid van Christendom is die mense wat verlei word deur die verleiers in die wêreld, deur die handelaars van God se woord, word hulle verlei. En hulle val in die slagstrikke in en hulle weet dit nie eens nie. Want dit is dan die regte ding om te doen. Almal doen dit dan is dit nog die waarheid. En hulle kom nooit uit die slaggate uit nie. Want hulle weier die waarheid om in te kom. Malagi 3 vers 3. En hy sal sit, 'n smelter en reiniger van sulke. En hy sal die seuns van Levi reinig en hulle louter soos goud en soos silwer, sodat hulle aan die Here in geregtigheid 'n offer sal bring. Die Here self sal ons louter en reinig. Die Here self sal sy vlam van liefde gee om van ons 'n gesuiwerde produk te maak. Nie net vir die seuns van Levi nie. Daar was staan die seuns van Levi, kan ons net sowel sê die seuns van die mense. Want deur Christus is ons by God. En deur Christus kom God se vlam na ons toe. Om ons te suiwer, solank as wat ons onsself kan weghou van die mense wat ons wil mislei. Want solank as wat ons gaan toelaat dat ons mislei word, kan die vlam van God ons nie suiwer nie. En kan ons nie 'n gereinigde offer vir God gee nie. Wat is die gereinigde offer wat ons vir God gee? Alles wat ons in liefde deel met die tempels wat tekort lê. Dit is ons gereinigde offer. Dit wat ons vir iemand gee sonder om iets terug te verwag. Dit wat ons vir iemand doen sonder om vir daai persoon te sê omdat jy skuld my. Dit wat ons bereid is om op te offer sonder om te dink aan die offer wat ons betaal. Dit is die gereinigde offer wat ons vir God kan bring. Dit is wat ons vir God moet doen. Dit is wat God vir ons in sy woord gee. Wat hy in sy woord vir ons uitspel. Wat hy wil hê ons moet doen, die rigting waarin ons moet gaan, sonder om mislei te word. Sagaria 13 vers 9. Dan sal ek die derde deel in die vuur bring, en hulle smelt soos 'n mens silwer smelt, en hulle toets soos 'n mens goud toets. Hulle sal my naam aanroep, en ek sal hulle verhoor. Ek sê, dit is my volk, en hulle sal sê, die Here my God. Is dit nie 'n wonderlike belofte om te kan weet dat ek God, my God kan noem. En as ek hom my God noem, hy vir my kan sê, jy is my kind. Maar nou kom ons kyk na die statistiek. Daar is baie statistieke wat in die Bybel vir ons gegee word. As ons kyk na die gelykenis van die saaiër, is daar 3/4 wat God verloon en 1/4 neem hom aan. Hier het ons weer 'n statistiek. 'n derde deel sal in die vuur wees en sal gelouter word en sal getoets word. En daai derde deel
is wat deur God sal aangeneem word as sy volk. Wat die volle ontferming van God gaan hê. Hoe gaan ons dit kry? Hoe gaan ons deel wees van hierdie derde? Deur die vlam van God se liefde in ons los te laat. Deur die valse profete van die wêreld van ons af weg te jaag. Deur onsself af te sny vir die mense wat ons saam met hulle wil aftrek. Deur in suiwerheid voor God te kan staan en vir God 'n suiwer offer kan bring. Dit is hoe ons dit gaan regkry om deel van daai derde te wees. Wat op die einde van die dag gelouter en gesuiwer gaan wees vir God. En wat bly vir my oor? Is ek skoon soos silwer? Is ek so suiwer soos goud? Of laat ek nog steeds die gemors van die wêreld toe om my te besmet van binne? Ek kan vir niemand die keuse maak nie. Ek kan nie die oordeel vel oor enige mens nie. Maar dit is God. En dit is God se uitspraak. Nie myne nie, God se nie. Word dit saam. Hemelse Vader, ek wil vir U dankie sê vir hierdie woord wat U vanoggend gebring het. Ek wil vir U dankie sê vir die duidelikheid waarmee U dit vir ons gee. Ek wil vir U dankie sê vir die insig wat U gee deur U woord. Vader, gee dat die mense wat hierdie woord gaan aanhoor of aangehoor het, sal agslaan op die waarskuwings. Sal agslaan op dit wat U wil gee of vra of sê deur U woord. Sodat ons kan gaan en as gesuiwerde wesens die vlam van U liefde binne ons kan brandsteek en kan laat brand. Sodat daardie liefde in ons oë sigbaar kan wees. Sodat dit kan sigbaar wees in ons wandel, in ons handel, in ons spraak, in alles, Here. Sodat ons die vreugde van U belofte kan ervaar en die vrede van U woord in ons kan hê. Here, louter ons, suiwer ons en toets ons. En wanneer ons suiwer is en die toets deurstaan van U liefde, Vader, sny ons af vir die besoedeling van die wêreld, sodat ons in suiwerheid voor U kan staan en in suiwerheid U liefde aan ons kan dra. Sodat ons daai welgevallige offers aan U kan bring. Ja, ek vra in die naam van Christus Jesus. Amen.